Dis Nikki Leroux van die Mossel Bay Advertiser saam met meneer Jerome Meyer, 'n gemeenskapsleier in Dalmuida. Meneer Meyer, vanaand is daar 'n inisiatief teen misdaad hier in Dalmuida geneem. Vertel vir my daarvan. Wat is onderliggend hiertoe? Ja, Nikki, die agtergrond in kort wil ek vir u sê dat gemeenskappe van uitbring 13, 23, 26, Highway Park en ook Letuli in samewerking met de Gamaskop het stemdik gemaak in terme van die goede wat op 'n daaglikse basis gebeur met hulle kinders. Veral wanneer die kinders skool toe gaan, word hulle aangerand, hulle word geroof. Naweke word mense van hulle salarisse geroof. En al hierdie goede kom daarop neer as gevolg van die feit dat ons sit met dwelmmisdaad wat net toeneem binne ons gemeenskappe. Vandaar die besluit dat ons dan nou vanaand 'n vergadering sal hê om te kyk in hoe mate ons die gemeenskap kan saam mobiliseer en dat ons as 'n verenigde front vorentoe kan beweeg met wat ook al aksie ons dan sal besluit. Goed, die gedagte was dat daar 'n spesifieke optrede, 'n massa-optrede teen misdaad gevolg gaan word. Wil jy bietjie uitbrei daarop? Ja, ons het toe besluit, die mandaat is vanaand gekry in die vergadering dat ons kan voortgaan om 'n protesaksie, nie protesaksie, nou noem hulle dit 'n protesoptog kan hou. Dit gaan vreedsaam wees. Ons het 2009 het ons 'n soortgelyke inisiatief gehad waar ons 'n vreedsame en suksesvolle optog gehad het van die Almeida sportgronde tot by die magistraatskantoor. Die idee is om dieselfde ding hierdie jaar te doen. Die rolspelers wat ons wil bymekaar kry is onder andere die polisie, korrektiewe dienste, maatskaplike dienste, onderwys, justisie, ons kerklei, skole, NGO's, ons GPF's en dan al natuurlik ons buurtwagstrukture wat daar reeds gevestig is in die Groot Mosselbaai. Ons aanvaar die datum sal later bekend gemaak word. Die datum sal later bekend gemaak word. Dit sal definitief volgende week wees sal ons die vergadering het. Die datum van die optog sal definitief, kan ek vir die rekord sê, in November maand wees.